Ek kan uit my gesprekke met MC sien, sy is besonder lief vir bruine hyenas en gee werklik om vir hulle welstand en bewaring. Dit sal so spesiaal wees om een hier in die Hoornhoop te kan sien. Daar is een hyena achter ons. Oh, wow. Waar kom die ookie nou vandaan? Waar is daar loop hy. Oh, wow, jylle, daar is een hyena. Daar is een hyenaakie. Oh, wow. Dan jou wrachtig uit die den uitgeklom. Hey. Wat ek sê nie gebruik nie. Weet jy wat die ene dit is? Dit is een jong ene. Ja. Dis ook om hy nog so nieuwsgierig is. Jylle kan hy maar net sit. Wow. Nou sit. Okay. Is het so lekker om verras te word? Die hyena, soos dan hierdie ookie. Want ek meen, ek was gister hier. Die was nie spore nie. Die het niks aangegaan. Hierdie ookie moet nog drink. Maar kom maar, loer hy weer verby. Julle. Ek sê al nou tweede karnalie daar verskyn, hè? Ja. Is dit ook een klein kab? Ja, dis ook. Hierdie twee is dan van diezelfde werpsel. Ja. Dit is nou so 4 maanden oud, hierdie ookies. En jy kan sien, hy is verskrik rustig, soos hy, ons is die eerste mense wat hy nou sien. En hulle is baie nieuwsgierig. Hulle reek sy tyd is nou. En sê, hy kom nou. Ja, nie panic nie. Is dit ok? Yes, ok. Is maar net so, is eindelijk maar soos hond. Ja, dit is soos hond, hy is baie nieuwsgierig. Bruinhyenas is geen gevaar vir mense nie. Ja. Hy gaan jou nie kom aanval, hy is net nieuwsgierig. So hy kom nie kyk wat nou hier aangaan. Hierdie ook is nou 40 meter van ons af. Ja. Kijk, jy kan op sy rug sien, maak hy sy haarkies reg op. Ja. Dit is een van die maniere hoe hulle communikeer, is een visio. Hulle maak die geluide soos die gevlekte hyenas. Ja. So hulle is baie stiller. Hy het nie die hoefkools wat hulle doen nie. Hulle is baie stiller. Ach, hy is so mooi. Ach, hy is dierbaar. Ons moet vang. So elke, soos jy sien die streep op die bene, dit is waarmee ons hulle ID. Elke hyenas se strepe is uniek aan daai hyena. Dat ek gister vir Charlie die leeu gesien en hier so twee klein hyenaatjies, poppies om en daar. Kan hulle net help as mense net bietjie meer sien van hulle. Hulle omgee en hoe hulle na mekaar kyk en wat hulle doen om die babas groot te kry. Almal help om hierdie kleintjies groot te kry. En dis 'n spanpoging. As 'n groot aasdier moet jy vir jouself kos kry en dan moet jy nou nog die kleintjies ook groot maak. Dit is baie toegewyd om kleintjies groot te kry. Ek kan my geluk nie glo nie. Wat 'n kosbare ervaring. Hoe lank gaan ons nog hierdie wildernisgebiede hê, waar diere soos woestynleeus en bruine hyenas onverstoord kan leef? Waar die natuur sy gang gaan en mense net waarneem en nie inmeng nie. Twee is nou weg achter my, so op 20 meter weg. Dit verander my se perceptie oor hierdie diere heeltemal as jy in hulle natuurlike habitat so naby kan kom. En ek het deur MC se verkyker gekyk en het gesien hoe vrek oulik hierdie klein hyenaatjies is. So kosbaar om hulle te kan dophou en het besef net hoe belangrik het is dat hierdie diere bestudeer word en dat MC ook na navorsing ondersteun word om te kan verseker dat hulle in hierdie harde omstandighede langs die skedelkus kan voortbestaan en in vrede kan doen wat bruin hyenas doen. Hulle is vrek cool dier.